Vrede vir jou Koert, baie dankie vir die wonderlike pad, wat jy self met behulp van jou vrou met my loop, en dan ook jou broer, wat saam met my op die tegniese span werk by die kerk, my nie net persoonlik ondersteun nie, maar my ook na jou te verwys het, om saam met my te stap en nog steeds stap as deel van die een liggaam van Christus. Ek het nou een nieuwe geestelike familie gekry, wat vir my lief is, omgee en bid, en vooral wat my voltydse roeping en die werk van die Here aanbetref. Ek moet net een bietjie agtergrond gee oor my lewe en my bevryding, sodat dit kan sin maak. Kyk, jy het begin met my met die 100 meter, en baie dankie vir jou geduldig en ondersteuning, met my waar ek vreeslik gesukkel het met die 200 meter van die grondvoorbereiding, en daardie sweet en tuchtiging, was alles die moeite werd, suiwer uit die woord, en ek is so dankbaar dat ek deurgedruk het met dit, en nou pluk ek die wonderlike vrugte daarvan. Daar waar jy met die skrifte oor wat van my verwag word na bevryding, om myself as 100% heilige offer aan die Here te gee, en my baie hard getug en vermaan het, so dat ek nie na bevryding weer in die ketangs en Satanse bose magte val nie. Wees my verlede, waarvan ek tot in 7 geslagte van beide my ouers deur die wortel van moord en dood vasgeketting was, nog voor ek gebore was, en dat ek met hulle sondige kastei was, deur Satan my hele lewe lang vir 54 jaar. En dit is waar die vader die streep getrek het, en die mag van Satan oor, wat is mag van Satan oor my gehad het, finaal kon breek en vernietig het. 3 jaar gelede het ek alles wat ek feitelik besit het verloor. My besigheid, my huis, my alles. Ek het nog steeds vandag niks aardse goed of enige vorm van inkomste nie. Min het ek geweet wat met my gaan gebeur na my bevryding. Ek was onder die verkeerde indruk dat die Here my weer gaan sien met 'n besigheid as rekenmeester of as docent in rekeningkunde. Ek was nog skaars deur die bevryding en toe surprise die Here my, slaan my voete onder my uit en doop my in met absolute vuur en vlamme met die Heilige Gees, waar ek onmiddellik my voltydse roeping van die Here ontvang het, sommer op dieselfde dag. Ja nee, ek was nie in die diep kant van die swembad gegooi nie, maar sommer in die diepste oseaan en ek moes net swem. Omdat my bediening baie met die geesteswêreld te doen het in die geestelike raam, moes die Heilige Gees my kom leer hoe om die ware vyand heran te vuis, met die swaard van die Gees, die volle wapenrusting en nie die wapens van die AK-47's, rollies, handgranate en haalgewere, bomme en kanonne nie. Die koninkryk vir wie ek veg is nie van die wêreld nie, soos Jesus self gesê het in Johannes 18 vers 36. Daarom kon hy nie sy eie mense kry om teen die Jode te veg, sodat hulle hom nie oorlewer nie, want sy koninkryk was nie van hier nie. En ek is 100% vrygemaak van die duisternis deur sy bloed en gebroken liggaam tydens my bevryding. En die Vader het my, ek nou, onder die volle 100% heerskappy van sy Seun Jesus Christus gesit, volgens Kolossense 1 vers 13 en 14, en daarom kan ek ook net veg in sy koninkryk, wat ook nie van hier is nie. Hier is die woord en getuienis wat die Heilige Gees op my hart geleed, vir allemaal te gee wat na die voice note luister, en moeite doen om te luister en die halfpad te stop as die water te warm word nie. Esegiel 37 vers 4 sê reguit en duidelik, And again the Lord said to me, Son of man, prophesy upon these dry bones, and say unto them, O ye dry bones, hear the word of the Lord. Esegiel 21 vers 15 sê, I have set the point of the sword against all their gates, and their hearts may faint, and their ruins may be multiplied. It has made it sharp, and it's wrapped up for the slaughter. Om in hierdie gees van hierdie huidige duisternis waar ons vandag voor te leef, gaan niemand in hierdie land help nie.
Al wat ons gaan red is om die woord van die Here oor die dooie en droe bene te profeteer en ons swaarde, die AK-47's, die rollies, die haalgewere, die kanonne, bomme, teen mense neer te lê. En die regte ammunisie op te vat en te gebruik om die ware vijand, wat ons nie kan sien nie, met die swaard van die gees te veg, soos Paulus ons leer in 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 7, as ook om ons te verootmoedig en te verneder voor God, die God van Israël, wat die hemel en aarde geskaap het, en ons sondes te bely en weg te draai van ons afgod aanbiddery, soos hy self gesê het vir koning Salomo in 2 Kronieke 7 vers 14, in die naam van Jesus Christus. Wanneer jy die bevryding gegaan het, en tot heiligheid en suiwerheid gekom het, moet jy dit behou, en daarom moet jy pad van heiligmaking tig vermaning saam met die Here stap. Jy kan nie teruggaan in jou ou sondige lewe en dink jy kan Jesus Christus daarmee tevrede stel nie. Vergeer het met die Purim se blou boek. Dit alles is deel van jou groei saam met hom, en as jy nie bereid is om getuig te word deur Jesus self nie, is jy op die afgrondpad, en Satan se bose geeste sal jou weer terugtrek, en sewe erger saam met hom bring, erger as hy self. As jy nie jouself 100% kan verloon nie, kan jy nie vir Jesus Christus volg nie. Jy is dan 'n heilige offer vir hom, en jy kan nie meer in die gees van hierdie wêreld bly voortleef nie. Jammer, dis nie ek wat so sê nie, maar die Bybel sê dit 3 maal. Matteus 10 vers 37 tot 39, Matteus 16 vers 24 tot 26 en Lukas 14 vers 25 tot 33. Einde van die story, anders gaan Satan van jou minsmiet maak. Hy gaan vir jou op sy vurk druk en hy gaan jou lekker braai op sy braaivleisvuur versapper. En moenie sê, ek het jou nie gewaarsku nie. Goed, ek gee 4 voorbeelde van hoe ek situasies hanteer, waarvan 1 oor my eie lewe gaan en die ander 3 is die toestand van Suid-Afrika in ons kerke. Okay, die eerste ene is die aanval op my persoonlike lewe. Ek woon saam met 2 van my direkte familielede, waarvan die ene ateïs is en die ander ene godsdienst Christen is, wat eerder glo wat die vrye messelaars verkondig, eerder as wat God se woord self sê. In die eerste plek word ek verwoed deur hulle en selfs van ons bure rondom ons in ons woonstelkompleks lelik aangeval vir geen rede nie. Ek word vir die volgende goed veroordeel. Dat ek 'n slegte ding is, 'n stuk gemors is, goed vir niks, lui en wil nie werk nie, net omdat ek 3 jaar gelede alles verloor het en dit nie vir my moontlik was om weer werk te kry nie. Omdat die Here my daarvan weerhou het, omdat hy 'n ander en groter plan met my lewe het. Volgens Jesaja 55 vers 8 en 9. En bovenal was die seun van die Here van my weggesteel deur Satan, omdat ek nog die sondes van my voorouers en my eie onkundige ketangs van die duisternis nog om my voete gedraai was, tot en met 27 Augustus 2020, toe ek van alles 100% bevry was. Dit was ook die rede vir my jarenlange poverty leefstyl, waar ek nooit nêrens ingepas het nie, in die samelewing nie, en altyd die 5de wiel nie waar was. Die lewe gaan alles oor geld, geld en nogmaals geld vir die mense om my, en omdat ek nie wil doen wat die regte ding is om te doen volgens die norm van hierdie wêreldse standaarde nie, maar eerder kies om altyd om tyd te mors met hierdie godsdienskrip waarmee ek besig is in hulle oë, word ek gesien as die vark in die verhaal. Ek verkies om eerder te doen wat God van my verwag en nie mense nie. En omdat die een party wat 'n ateïs is, word daar geglo dat God nie bestaan nie, en die ander partye hier rondom my dink ek het God baie teleurgestel en nou straf hy my omdat ek vol sonde is. En hy wil nie vir my werk gee nie, want is my verdiende loon dat ek nie werk kry nie en daarom gee hy nie meer vir my om nie. En hy kom nie sy beloftes na nie. Wat dinge erger maak is dat my familie nie regtig weet waarmee ek besig is nie. En dit is om my ammunisie basis van die woord op te bou, my swaard te begin skerp maak en die direkte opdragte van die Heilige Gees aan my wat aan my gees uit te voer en bovenal
die belangrijkste van alles, die woord van God regtig te leer ken in die oorspronkelijke tale waar dit eeuwe gelede geskryf was deur die profete en die apostels. Wat ongelukkig nie ons alfabet gebruik nie. En ongelukkig vat het langer as 'n maand of twee om die tale aan te leer. Omdat ek maar nog net in die beginstadium is van my bevryding, is daar natuurlik ook heiligmaking, tigte, regwysing nodig in my eie lewe om my eie ek totaal en al te verloon. En dit kom nie oornag nie. Die Here sal self die tyd in die seisoene hiervoor bepaal volgens Handelinge 1 vers 7 en volgens sy plan alles uitvoer waarvan geen mens die gedagtes van God aangaande my ken nie, volgens Jeremia 29 vers 11. So nou het ek 'n keuse volgens Jeremia 21 vers 8 en Deuteronomium 30 vers 15 om te kies tussen die lewe en die dood. So, na bevryding kan jy definitief nie death and evil gaan kies nie. Jy is 'n gesalfde kind van God, met die hemelse ammunisie in jou hand, kan jy net die lewe en die goedheid kies. En hier is hoe die Heilige Gees my kom leer het, hoe om dit te doen. Ok, voor ek verder gaan, na my bevryding het Koet my geleer van die wapenrusting wat ek 2 keer 'n week aantrek en uittrek na die groot sondebelydenis, en jou huis of woonplek skoonmaak en die bloed van Jesus daaroor pleit. Ek doen Sondag net voor ek Shabbat hou, en donderdagoggende, en die ander oggende doen ek die gewone sondebelydenis en bevestig die wapenrusting. Ek trek dit dan nie in aan en uit nie. Ek maak dan weer my huis skoon, ek bely sonde 7 maal 'n week in die oggend en die wapenrusting bevestig ek 14 keer 'n week, oggend en aand, waarvan 2 van dit, die aantrek en die uittrek van die wapenrusting is op daai 2 dae. Om jou swaard te gebruik en te veg teen die bose geeste in die lig, moet jy hierdie gereeld doen. Kort kan jou meer inligting en leiding daaroor gee, hierdie is wat die Heilige Gees my persoonlik opdrag gegee het om te doen, omdat my bediening baie met die veg in die geesteswêreld te doen het. Ek leef nie meer 'n normale lewe nie. Die sataniste ken die Bybel baie beter as selfs ons predikante. En daarom, om teen daardie bose koninkryk te veg, moet jy die Bybel baie goed ken, sodat jy die swaard van die Gees reg kan gebruik met die Heilige Gees aan die stuur. Baie belangrik. Die sataniste bid ook baie meer as ons, en daarom speel ek as intercessor vir Jesus Christus hier 'n baie groot rol. Koert moes my op 'n baie harde manier leer, dat jy nie vir Satan aanvat, deur direk met hom te praat, deur vervloeking, belediging nie, soos bijvoorbeeld, Satan is 'n varknek, 'n asel, 'n poepel, sulke goed. Jy sê dit nie, nooit nie, nêrens het God 'n enige engel of mens toestemming gegee om dit te doen nie. Hy sê daar in die boek van Judas, die laaste boek net voor Openbaring, in vers 9, jy het Michael the archangel, when contending with the devil, when he disputed about the body of Moses, the angel did not bring him a raging cursing accusation, but said to him, the Lord rebukes thee. Nie eers die archangel was toegelaat om Satan te beledig nie, en ons het ook nie daar autoriteit nie, jy speel met vuur. Indien jy dit doen, maak jy regte vir Satan oop, jy gee hom ammunisie om jou aan te val. En ek moes deur baie, baie harde vermaning dit leer. Ek moes sondebelydenis doen en ophou met dit, en ek het. Jesus het hom klaar oorwin, en daar is net een manier hoe jy Satan aanvat. En Jesus kom wys dit vir jou, hoe hy dit gedoen het in Matteus 4, met die 3 versoekings. Jy kan slegs vir Satan met die heilige woord van God aanvat. Niks anders nie. Jy identificeer dit en gebruik die woorde, soos bijvoorbeeld die woord sê, of dit staan geskrywe. Ons is onkundig en weens 'n gebrek aan kennis, maak ons foute en ons gaan ten gronde volgens Jesaja 5 vers 13. En dit is regtig die waarheid, want dit is precies wat met my hele lewe lang met my gebeur het, tot ek die waarheid begin leer het. Wanneer hierdie aanvalle kom, dan begin ek submit onder die magtige hand van God,
En ek het iewers 'n liedjie in my gees, wat ek dan begin sing, soos bijvoorbeeld Matt Redman. Bless the Lord, oh my soul. En ek dink hy is iewers, hy is in die key of D of E. Ek is nie seker nie, ek het nie meer 'n piano om te toets nie. Maar dit sal weer gerestoreer word volgens Joel 2 vers 25 en ek profeteer dit so lank vir die toekoms in geloof, van my Yamaha Baby Grand het ek ook in die proces verloor. Maar never mind. En terwyl ek begin sing, dan staan ek vas op my voete, tel in die gees my linkerhand op, waar ek my die skuld van die geloof vashou, om die vier pijle te keer van ongeloof wat na my kant toe geskiet word. Al die negatieve uitsprake en negatieve gedagtes. En ek trek die swaard uit die sak, uit my lyf met my regterhand, en ek begin om swaai met die woord van God. En ek beweeg my voete met my groot army boots. Doef, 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 doef. Om die woord te begin verkondig vir die bose geeste wat my deur vlees en bloed aanval. Op hierdie punt beweeg ek weg van mense, waar hulle oor my nie kan sien nie, en hulle oor my nie kan hoor nie, en ek begin veg, soos Jesaja 59 vers 17-18 sê, dat ons dit moet doen, met eenvoudige gebed met skrif, niks fancy, niks hoana nie, net eenvoudig die woord. En dit moet jy hardop doen, jy moet dit nie in jou gedagtes doen nie, want die hemel en die hel en die hele bose geeste en die magte van Satan moet dit ook kan hoor, en want hulle sidder, die woord laat hulle sidder van angs. Ok, want hulle glo ook dat daar heilige God in die hemel is. Jesus het alles aan die kruis met sy kruis en die opstanding gedoen. Ons hoef nie direct vir Satan te veg nie, hy doen het vir ons. En daarom, kyk, hier begin my gebed nou, vir hierdie situasie, dis hoe ek dan begin bid. En daarom, Vader, in die naam van Jesus Christus, submit ek tot u magtige hand volgens Jakobus 4 vers 7, en ek staan Satan teë met sy oordeel en leens, wat hy deur mense en in my gedagtes manifesteer, en ek vra dat hy moet skoort in die naam van Jesus Christus. Vader, wat sal ek nou sê, hiervan sê, soos geskrywe staan in Romeine 8 vers 31, as u vir my is, hoe kan Satan of enige familielid of Koos Kakebeen of Gert Goormaag of enigeen teen my wees? Vat so, en ek swaai die swaard, woe, woe! O ja, en wie in elk geval gaan die oordeel hieroor voltrek, Vader? Satan of my familie of die Pope of Madonna of die Queen? Dis dan geskrywe, die oordeel kom u alleen toe, dit staan geskryf daar in Deuteronomium 32 vers 35, waar u self dit vir Moses gesê het, u alleen is die regter, slegs u alleen vir geld, straf en oordeel. En as Deuteronomium in die Torah vir Satan te Hebreeus is, kan hy makkeliker taal gaan lees in die Grieks. Ja, die Grieks is baie makkeliker as Hebreeus, juist daar met dieselfde naam ook nog in Hebreeus 10 vers 30. O ja, Vader, dit staan geskrywe waar u sê in Romeine 8 vers 35 tot 39, dat niks op hierdie aarde in heelal of enige plek in die skepping my ooit van u liefde kan skei nie. En u maak nie rubbish nie, want dit staan geskrywe in Genesis 1 vers 31, dat alles wat u gemaak het is goed, as ook in Psalm 139 vers 13 en 14, sê u, ek is in verskillende klere, net soos Noag, sy reënboog, geborduur, as ook die klere in die troonkamer, waar hy my mos altyd gaan aankla, in die klere ook, en daai klere het u my in my moederskoot persoonlik self, in daai klere geweef en geborduur en gedek. En ek is fearfully and wonderfully made. U sê ook in Sefanja 3 vers 17, that the Lord rejoices over me with singing. En daarteen kan niemand stry nie, want daar staan geskrywe in die naam van Jesus Christus. De, vat so, en ek swaai daar die swaar weer in die gees en kap sy staart op. Kie, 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 en daar gaat hy. En Vader, ek is nie bewus daarvan dit
u my gees van vrees gegee het nie, net soos daar geskryf is dan in 2 Timoteus 1 vers 7, en Jesaja 41 vers 13 sê wel, dat u self my regterhand sal vashou, en u my self sal help, en ek hoef niks te vrees nie, as ook dat u die vijand oorneem en oordeel, en my kom red van hom. En volgens my kennis, in Galasiërs 5 vers 22 en 23, staan daar niks van vrees is die vrug van die gees nie. Vatse, zet, dis, boef, en ek swaai weer daar die swaard, en ek draai sy eie kettings om sy eie nek met die getoos van die swaard, dis, en sien, daar gaat hy weer. Dankie vader, ek eer die naam. En ja vader, hoe kan Satan vir my wil kom lieg deur mense te sê, dat u by u beloftes hou nie? Het hy miskien vergeet van Noag se ark op die berg Ararat? Ja, hy moet nou nie alleen kom vertel en sê, dis op die berg Sinai nie. Dis op die berg Ararat, sê u woord. Geland het, daar geskryf is, dit staan geskryf in Genesis 9 vers 16. Toe gee hy die verbond en belowe reënboog. En dat hy nooit weer die aarde sal vloed met swaar reens nie. Snaaks genoeg, dit is nou ongeveer 7000 jaar later, volgens die Joodse kalender, en ek het al hele paar in my eie leeftijd een reenboog gesien na swaar reens, vooral daar in Natal, so noordkus waar ek groot geword het. So hoe kan Satan lieg deur my familielede en sê hy nie by die beloftes hou nie? So daardie sal ek uit die leen van die put van die hel noem. Vader, o, by the way, as ek reg onthou het, Jesus self gesê vir Satan deur Petrus om te wyk, omdat Satan gesoek het wat mense wil hê en nie wat u wil hê nie. Daar iewers in Matteus 16:23, wat Matteus self as getuie neergeskryf het, sommer in die eerste boek van die Nuwe Testament, en ja, sommer in Grieks ook nog, o, ja, en dan, Here, weet u dat Petrus altyd die voorbok was, voor op die wa en nie bang was om mense te looi met die woord nie. En Petrus, saam met die ander, het ook gesê dan Handelinge 5 vers 29, that we must rather yield to God than to man. En o ja, voor ek vergeet, vader, en terloops, net in geval die duivel, dalk een bykie vergeet het, wat u gesê het in Jeremia 29 vers 11, dat u ken die plan en gedagtes en ontwerpe vir my lewe, en net u alleen ken my toekoms, nie vir evil nie, maar om my expected end in vrede te, ja, u vrede, nie soos die wêreld dit kan gee nie, maar soos u, my vader dit gee, het Jesus self in sy eie mond gespreek, en ja, dis waar, Johannes het het nogal self in sy eie veerpen neergeskryf in Johannes 14 vers 27. So, vat so, doef, doef, parap, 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 en daar gaan nog eens sterf, val hy daar af. So vader, in naam van Jesus Christus, verstaan ek nou nie mooi wat Satanse story nie. Maar u het self gesê deur Jesaja, daar in hoofstuk 54 vers 17, dat geen wapen of aanslag van negatieve woord die my gesmeek sal word nie, en sal oorwin en oorleef in my nie, omdat ek die erfenis van Jesus, Christus, sy gerechtigheid ontvang het. En dan weet ek ook, dat het nie my familielede of my bure is wat praat nie, maar die bose gees van Satan wat my probeer verslind, soos 'n brullende leeu, wat hy self, dier die voorop die wa, vreesloose Petrus gesê het in die eerste brief, hoofstuk 5 vers 8. Vader, ons geveg is nie teen die mamma onse wêreld hier in die duisternis. Vader, ons geveg is teen mammon en die wêreld hier soos in die duisternis, waar alles gaan oor geld, aansien, status, competitie en who can be the fattest cat? Miau! En dat ons nie die afgod mammon en u saam kan dien nie. Ja, Jesus het self gesê in Matteus 6 vers 24. Vanuit ou Matteus se ou veerpen in Grieks nogal alweer nie. Ai, weer eens in Grieks. Daar die Grieks is daarom so mooi.
Natuurlijk wil Satan mij laat twijfel dat ik niet op iemand vertrouw nie, en eerder op mijn eigen inzicht te staat maak. Nee, Jere, dit is nie wat u woord sê nie. U sê ons moet nie daar, ons juist nie daar op staat maak nie. Maar u alleen vertrouw soos koning Salomo gesê in Spreuke 3 vers 5. Maar dat ik eerder moet wijs wees soos een slang, en voorzichtig wees soos een duif, en omdat ik een skaap, het is een wolven, uitgestuur is, soos hy gesê daar Matteus 10 vers 16, en ja, ek kan, want hy sê, dat ek is tot alles in staat, deur Jesus wat my krag gee, vir die werk wat ek moet doen, in Filippense 4 vers 13, poef, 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 en ja, daar sê ek nog in sy kop met die swaard, het om, wat so, goed, dit is die einde, dit is nou hoe ek sal bid vir my, vir daai type aanvallen, oké? Okay? Die tweede scenario is die volgende. Die tweede ding, dit is nou my situasie daai, waar is ek persoonlijk aangeval word. Nou gaan ek bietjie verder na ons res van ons land, Suid-Afrika. Oké. Okay. Dan moet ons christene ook oppa om mekaar in die rug te steek. Mekaar wil hof toe vat, mekaar met AK-47's wil doodskiet, die politie wil dik-tik, die regering wil opblaas, en die EFF se leiers se kop wil afsny. Nee, dit is nie die antwoord nie. Jy doen dit met die wapens van 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 7, op geen ander manier nie. Kom, die Heilige Gees het my gewys hoe. Vader, in naam van Jesus Christus, weet ek die woord sê in Efesiërs 6 vers 10, dat ons die volle wapenrusting moet aantrek, eerstens zodat ons teen die triks en die aanvallen van die vijand die duivel kan veg. Want ons strijd is niet in mense nie, niet in die regering nie, niet in EFF nie, niet in die mense wat jou bezigheid of jou vrou steel nie, of teen die moordenaar wat jou pa op sy plaas vermoord het nie, maar teen die principalities against powers, against rulers, against darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Juist daar die geeste wat in hierdie mense leef en nes maak, en hulle verblind, en hulle lieg, en hulle weerhou van die waarheid. Vader, ons weet dat Satan die vader van die leens is oor alles, want die geveg is geestelik tussen die koninkryk en Satans, wat onsigbaar is vir die blote oog. Vader, Paulus leer vir ons in 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 7, dat ons wapens is nie die rollies, gewere, bommen, kanone nie, en verbale abuse, wat allemaal deels daar hier rond gebruik om allemaal dood te skiet en te vervloek deur middel van die media, Twitter, Facebook en enies nie. Maar machtig deur die kracht van die Heilige Geest, deur die krachtige aftrekking, afbreking van gedagtes en vooropgestelde idees en lees wat homself teen u gesag en kennis verhoog, om in gehoorsaamheid te bring onder die gesag van Jesus Christus. Vader, ek vecht met die swaard teen ongehoorsaamheid, om hulle onder die gehoorzaamheid en gesag te brengen, maar ek kyk nie na die uiterlijke nie, na die persoon self nie, want ek is nie beter as enig iemand anders nie. Ons moet hulle in liefde hanteer. Maar ek swaai die swaard in die strangels en bring hulle onder die gehoorzaamheid, onder die gehoorzaamheid, soos Efesiërs 6 vers 12 sê, dat ons moet opbeveg teen mense, soos wat meeste van ons christene deesdae doen. Vader, u sê ook dat lewe en dood is in die mag van die tong. En vir elke woord wat jy gaan spreek, gaan jy veroordeel word. Of het nou goed of sleg is, jy gaan moet afhankelijk doen vir elke woord wat jy spreek. Vader, mag die skille van die oor afval, soos dit met Paulus gebeur het daar in Handelinge 9, vers 1 tot 17, toe hy Jesus in sy verheerlikte lichaam op pad Damascus toe ontmoet het. Vader, ek kom teen die geest wat in die EFF leier is, en wat rasse haat opstook, en dat u die leier sal vergewe, dat hy sy knie sal buig voor u, en die aangezig en die wel van blindheid opgelig sal word, en dat u sal dat hy sal sien dat u alleen God is, en dat u allemaal geskaap het, wit, bruin en swart.
U is die skepper van alles wat bestaan volgens Jesaja 44 vers 24. Genesis 1 vers 31. En dat as ons, dat ons sal sien, daar is geen, dat hulle sal sien en ons sal sien, daar geen ander God, behalwe u self is nie, volgens Jesaja 45 vers 6. Vader, die groot probleem in Suid-Afrika is, dat niemand meer weet wat vergifnis is nie. Die woord is baie duidelik, Matteus 6 vers 14 en 15, sê dat ons nie, as ons nie mekaar vergewe nie, sal u ons ook nie vergewe nie. Dit geld vir ons allemaal, so hoe kan ons dan elke aand vir u vra om ons te vergewe, maar ons kan nie as die ander mense ons land, ander mense rasse, taal en kultuur in ons eie land, vergewe nie. Hoe min van ons weet en besef dit? Vader, ek vra dat u ons oë sal oopmaak, sodat ons sal besef, dat terwyl ons onvergewensgesindhede teenoor mekaar het, dat u ons ook nie sal vergewe nie. En dat u ons, en dan gaan ons maar net voortspoel in die huidige chaos, en mense gaan maar net weer aanhou om u te blameer vir hulle probleme. Ek vra u, dat u ons sal help in ons swakheid en ons sal help om te begin, om die apartheidsregering en die demokrasieregering te vergewe vir hulle foute. Want niemand is perfek nie, daar is net een perfek en dit is u self. O ja, Vader, in die land doen mense net wat hulle wil. Hulle doen nie wat u woord sê nie, hulle maak het wat hulle wil. Almal elkens sy eie God wees, en daarom rus daar een vloek op hierdie land, soos Jeremia waarskyn in hoofstuk 17 vers 5. En Here, want u sê in Jesaja 60 vers 1 en 2, dat ons Christene en ons kerke, ons sokkies moet optrek, en oppe met ons slapheid, en opstaan en self ondersoek doen, en wegdraai van ons sondes, sodat u heerlikheid op ons kan kom, en al is daar donkerde, en die mense rondom ons, soos die regering, die voorvaders, aanbidders, sal u heerlikheid op ons gesien word, sodat u ons kan gebruik om die gevangenis vry te maak, en die geestelike tronkdeure oop te maak, en mense vry te maak, in u naam, volgens Jesaja 61 vers 1. O ja, Here, u krag het ook sterk gemanifesteer vir Paulus en Silas in die tronk, daar in Handelinge 16 vers 25 tot 32. Toe hulle u begin loof het, Vader, ek vra dat u oor ons Christene een gees van aanbidding sal stuur, soos Paulus en Silas, sodat ons die verskil kan gaan maak en bid in die kanale, en ons eie ekke neerle en u wil doen, net so, ja Here, net so, om vir mense u olie van vreugde te gee in plaas van depressie, om hulle te leer om u te aanbid, in plaas van om swaarmoedig te wees, sodat hulle soos bome van geregtigheid kan wees vir u, en u naam daardeur verheerlik word volgens Jesaja 61 vers 3. Vader, ek bring elke persoon in hierdie land na u toe, wit, swart en bruin, sodat ons sal doen wat u beveel in 2 Kronieke 7 vers 14, dat ons onsself voor u sal voortmoedig, sonder belydenis doen, wegdraai van ons sondes en u ten volle aanbid en volg die naam van Jesus Christus, sodat u ons land kan genees, sodat u ons land kan seën met reën, in plaas van dit vervloek met droogte, sodat u die pes van die COVID sal oplig en ons sal seën met u seëninge van die hemel en soos u dit daar noem in vers 13. Ek swaai die swaard teen hoogmoed, adultery, fornication, adultery, toordery, voorvader, geesaanbiddery, hasseraad, woede, moorde, vergelding, wat die vrug van die duisternis is volgens Galasiërs 5 vers 19 tot 21. En dit sal wyk en dat u by ons as Christene die kerke sal begin en ons sal leer om wat het is om die vrugte te dra wat by die bekering pas, soos nederigheid, vrede, liefde, vreugde, geduld, goedheid en guns, genade en selfbeheersing, en dat dit oor ons land sal heers, en dat Jesus Christus alleen weer die stuur van die land sal oorneem, bo alle gode en afgode. Fatsa, dish, dong, dang, boef! Af met julle koppe, julle geeste van Galasiërs 5 vers 19 tot 21, want die bloed van Jesus Christus is teen julle, skoort in die naam van Jesus Christus. Vader, ek weet dat ons in die land is wat u waarlik, Vader, ek weet dat het is van ons in hierdie land wat u waarlik aanbid, volg, en ons volg hoë priester,
wat precies weet waarmee ons elke dag worstel. Hy is die enigste bemiddelaar wat ons het tussen ons en u. En hy verstaan al ons zwakheid volgens Hebreërs 4 vers 14 en 15. Want Jezus geeft ons die genade, meer is genoeg. En wanneer ons zwak is, is ons sterk. Wanneer sy kracht op ons kan rust, volgens 2 Korintiërs 12 vers 7 tot 10. En dan kan ons met alle vrymoedigheid voor die troon kom vra vir genade en hulp wanneer ons het nodig het. Soos hier al sê in Hebreërs 4 vers 16. En nie die gereg in ons eie hande neem nie, want u sê hard en duidelik in Deuteronomium 32 vers 35, dat u alleen kom die straf en oordeel en vergelding toe. En dat u die hoogmoedige weerstaan en mag geen genade vir die wat nederig van hart is, wat van u totaal en al afhankelijk is, volgens Jakobus 4 vers 6. En ek vra namens allemaal ons land wat lief is vir sociale media en inbouwprogramme op RSG, wachte voor hulle monde sal sit, hulle tongen sal knoop volgens Psalm 141 vers 3. En eerder voor u kom en hierdie dinge wat gebeur voor u voet te bring, soos die priesters in die Oud Testamentiese tyd wat dageliks vir die volk ingetreed en dageliks tyd gemaak het om vir al die mense te bid met versigtinge in die gees as ook vir die gelowiges soos Paulus vermaan in Efesiërs 6 vers 18. En dat ons ons tempels en tonge eerder sal gebruik as een huis van gebed in plaas van die goed wat u niks van hou nie, soos bijvoorbeeld a lying tongue, a pride look, hands that shed blood, a heart that conceives wicked imaginations, feet that are quick to run to mischief, false witnessing of speech, false getuienis bring, and a mouth that sows division amongst people. Soos hy sê dan Spreuke 6 vers 16 tot 19, ek vra dit alles in naam van Jesus Christus, amen. Kijk, dit is die einde van die tweede scenario, hoe ek daar is op bid, hier is die derde een. Dan het baie mense goed verloor met die COVID-19, soos besighede, werk, geld, slegte omstandighede, wat nie kos het nie, en die kriminele wat ons boere doodmaak, wat ons primêre kos versien, die riviere in die land, wat so besoedel word, vrouwens word verkrag en vermoor word, enzovoort, en dan bring ek hierdie so voor die Here, wat merendeels globale, wereldwye probleem is. Waarin alle lande hierdie ding beleef. Ok, ek weet ook, Vader, dat u self dier Joel 2 vers 25 gesê het, dat u self die jare waar die sprinkaan of die worm van ons land verlede opgevreet het, sal kom restaureer. En Vader, is precies waarmee bezig is in my lewe, en in ander mense se lewens. En ek eer u daarvoor, want u sê in Filippense 1 vers 6, dat u wat een goeie werk in my begin het, sal het volbring en voltooi in u tyd, nie mens of Satans tyd nie, u tyd alleen. Ja, Vader, as die geld nie inkom nie, en die vyeboom van F&B wil nie bot nie, nogtans sal ek juig en jubel voor u, soos David met sy harp en dans gedoen het, natuurlijk, met kleer aan. Toer ver in die vlieg van Habakuk 3 vers 17 tot 18. Net soos u gesê het in die onse Vader, sommige net reg hier in my Afrikaans sprekende Bybel in Matteus 6 vers 9 en 10. Laat die wil geskied, net soos het in die hemel was, en nou ook op die aarde, sodat ons net soos in Handelinge 17 vers 28 kan sê, in him I live and move and have my being. En terwyl ons asemhaal, dat het net oor Jesus Christus gaan, en Jesus alleen, Filippense 1 vers 21, en solank as wat ons lewe en asemhaal, sal ons die loof en prys met elke instrument wat ons in die hande kan kry, volgens Psalm 150, wat ook een krachtige wapen is, om teen die bose, omdat hulle dit nie kan hanteer as die kinders die loof en prys nie. Vader, baie dankie, vir klaviere, viole, kitare, dromme en orrels. Enzovoorts. Vader, dan wonder ons hoekom dit so sleg gaan met ons Christen in hierdie land. U woord is baie duidelik en hard daaroor, in Genesis 2 vers 2 en 3, dat u self die Sabbatdag ingestel het, toegepas het, ja, self toegepas het, en geheilig het, en dat u dit 'n heilige dag gemaak het om elke 7e dag van die week te rus. En Jesus het ook self gesê in Matteus 12 vers 8, dat hy die Here van die Sabbat is. Hy het dit nie weggevat nie, maar wat maak ons vandag? Ons gaan shopping malls toe, gaan Sin City toe, om vir
maak my famous nog ryker te maak, eet by restaurante, koop goed, werk self vir inkomste en ons vee ons agterente af aan u bevele en die woord waar u dit baie duidelik beveel het in die Torah. Ja, vir die mense wat nie weet wat die Torah is, is die eerste 5 boeke in die Oud Testament. Die Jode noem hom die Torah. Waar ook deur die profeet Jesaja 58 vers 13-14, waar u ook self gesê het, dat as ons die Sabbat vereer, u sal ons seën as ons nie die Sabbat onheilig nie en ons gee daarin gehoor. Vader, miskien sal het beter gaan met ons besighede, werk en finansies, en ons sal op om te sondig deur geld te maak en mense te ondersteun, wat geldgierig is op daardie heilige dag. En wegbly van daardie plekke, en dit eer as 'n heilige dag in die teenwoordigheid, of by ons families, by ons huise. Vader, ek bid het ook, dat u ons Christene se oë sal oopmaak en ontvanklik sal wees vir u woord, wat het verbied en so dat hulle met erns die saak kan raak sien, en sal besef indien hulle in die Oud Testamentiese tyd geleef het, ja, in die Torah se tyd met ander woorde, en daarna, sou hulle doodgemaak geword het met 2 of 3 getuienis. Dit was 'n duidelike opdrag aan Moses gewees. Sonder genade, en vandag het ons genade, en dat ons vir hier, en dat, ja, ons het genade, en dat as ons hierdie sonde bly doen, dat ons van Jesus Christus se bloed 'n bespotting maak, volgens Hebreërs 6 vers 6. Vader, dan vra ek, dat hierdie mense sal vergewe vir hulle onkundige en ongehoorsaamheid en onvalligheid van die heilige woord, en dat u self op hulle knie sal bring in swaar tye van oeste en geld wat nie inkom nie, sodat hulle sondes kan bely. Vader, ons kan u nie behaag met ongehoorsaamheid nie. Vader, ek bring hierdie mense wat skuldig is aan hierdie sonde voor u, dat u met hulle sal deel en oortuig met sonde en die woord, soos u wil. En hulle sal tug, omdat u hulle baie lief het, volgens Openbaring 3 vers 19. Vader, wanneer ons die bevryding gaan, sien u ook self vir u gemeente in Kolossense 1 vers 13 en 14, dat u self ons uit die duisternis van die wêreld van Satan sy magte kom uitred het. Dat u ons totaal en al onder die 100% heerskappy van die Seun Jesus Christus kom plaas het, waarvan sy bloed ons totaal en al skoon gewas en daarvoor vra hy 100% selfverloning van ons kant af. Soos hy dit self gesê het in Matteus 10 vers 37 tot 39, Matteus 16 24 tot 27 en Lukas 14 25 tot 33. En dat ons hom nie kan volg as ons onsself nie 100% kan verloon nie, want wat help dit? Ons begeer soos Abba. Money, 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 it's so funny in the rich man's world. Aha, everything I could do if I had a little money. Of soos die Jood in Fiddler on the Roof wat sê, if I were a rich man, doobie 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 doobie. En dan eindig hy met a wealthy man, waarvan hy genoeg het, en hy begeer nog steeds meer, net omdat hy sy Joodse vrou met 'n double chin wil sien van al sy wealth. Wat maak ek in elk geval met al daardie geld en glamour, wêreldse skatte, en dan het ek in elk geval niks bereik nie, en dan vergaan alles net so, soos Elton John vir Diana sê, met haar begrafnis, you lived your life as a candle in the wind, en ek word dan soos 'n ou klinkende stuk metaal, a bong tong klang klong, wat op die skrypjaard gegooi word, en 'n luidende simbaal, wat so vals as môre heel, bong blong blong bong, bong bong, wat allemaal net oor pijn die hele dag gaan besorg, sonder u, en waar gaan dit ons in elk geval laat beland, precies wat Openbaring 20 vers 15 sê. In die poel van vuur, nee, dis nie Jan Braai vir erfenisse ou braai vuurtjie voor die groot kathedraal in Duitsland nie, of Daniel se vriend in die vuuroond nie, maar miljoene keer erger, dis liquid hel waar nie dag en nag of ewig gaan brand en gemartel word. Net soos daardie jong man waarvan Lukas 16 vers 19 tot 31 van praat oor Abraham, oor Lazarus.
Daarom moet my lampe vol olie wees, soos die bruidegom my waarsku uit die veerpen van Matteus in hoofstuk 25. En soos die 150ste vers in daardie vreeslike lang Psalm 119 vir my sê, dat dit is u alleen waar die olie in my lamp sit, sodat die lig vir my pad hier op aarde sal wees. En laastens sê u in die woord, dit is seated in heaven, u woord is seated forever in heaven. In vers 89, weer in daardie lang Psalm 119. Ek loof u wonderlik in grote naam, en ek vra dit alles in die kostbare naam van Jesus Christus. Ok, nou die laaste voorbeeld wat ek wil gee, is hoe ek sou bid vir reën. Ons het kry hierdie droogte en allemaal sê, bid vir reën, Here stuur die reën. Die Heilige Gees het vir my, ek sleep, een baie oulike manier gegee, hoe jy vir die reën bid. Ons kan nie net sê, Here stuur die reën nie. Ok, daar's. Ons kan nie vir God sê wat hy moet doen nie, ons kan hom nie rondorder nie. Hy is heilig, en hy is God, en hy kan besluit. Vader, ons land is droog en het reën nodig, en in 2 Kronieke 7 vers 14 lê die antwoord, dat ons eers self ondersoek moet doen, ons sondes bely en wegdraai van dit. Vader, ek bid dat u meer mense ontvanklik sal maak vir die suiwerheid van die woord, om weg te draai van sonde, vir bevryding te gaan en u te volg, en u 100% te volg. Vader, mag u perfekte wil geskiet in hierdie land met sy reënval situasie. Maar Vader, ek vra dat u mense ook ontvanklik sal maak vir die waarheid van die woord, wat op goeie grond sal val en dat ons sal kompos gooi, nat maak en u self die saad sal laat groei volgens Matteus 13 vers 23. Net soos Elia u gevra het om reën te stuur, of om het nie te stuur nie, vra ek dat u perfekte wil in hierdie landsomstandighede sal geskied. En mag u wonderlike naam deur al hierdie omstandighede van reën en droogte verheerlik word. En mag elke knie buig en elke tong bely dat Jesus Christus die Here is. Want niks sal op hierdie aarde gebeur as dit nie in die hemel aan ons gegee word nie. Ek vra dit ook in die naam van Jesus Christus. O, Gods, Vader, ek sien my skuld is baie stikkend geslaan, my swaardse voorpunt is heeltemal gebuig en opgerol soos 'n zol, so ek gaan nou die lang weeklikse sondebelydenis weer moet doen, wat ek 2 maal 'n week bid om die bindingse regte weg te vat, waar Satan my ook aankla in die troonkamer, ek is ook net 'n mens, ek is nie perfek nie, ons is maar swakkelinge, so dat hy enige aanklag wat het teen my het kan terugtrek as hy die wil is, omdat hy my sonde dan vergewe het, volgens 1 Johannes 1 vers 9. En dan gaan ek hier vra my asseblief weer splinternuwe wapenrusting te gee, want kyk hoe lyk dit, my wapenrusting is alles stikkend, van al hierdie gebede. My skild is vol koelgate en my arme swaard lyk asof ek om kan rook soos 'n zol. Baie dankie Vader in Jesus naam, mag u naam hierdeur verheerlik word. Nou het ek regtig reg vir die dag, met wat ons met die oog kan sien, in die natuurlike, en want dit is die dag wat u gemaak het, en ek sal juig en jubel daarin volgens Psalm 118 vers 24. Amen, dis die einde van die 4 voorbeelde. Kurt, ek het 'n deeglike leerskool self persoonlik deur my dosent die Heilige Gees gehad, one-on-one, en my swaard het ek lekker stikkend geslaan, maar gelukkig is daar geen beperking van die hemelse troonkamer vir my nuwe wapenrusting gee, soos ek het nodig kry nie, en dit is wat ons in hierdie land gaan red, teen die regering, die moorde, die geweld ensovoort, en nie die AK-47's, ons rollies, bomme en kanonne nie, jammer Suid-Afrika, ek het slegte nuus vir julle eie ekke. Profeteer oor die droë bene soos Jesegiel vertel in sy 37ste hoofstuk en oefen op jou knie te bly en gebruik die woord van God wat jou enigste wapen is. En hou op om teen mense te veg, te vervloek en rassehaat toe te pas, die gereg in jou eie hande te neem, want ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose geeste wat in hulle leef, volgens Efesiërs 6 vers 12 en 13, vat die regte vyand aan.
Hierdie is 'n paar modelgebede waarin ek baie begin oefen het en is nou besig om tweede natuur te word. En so leer jy ook om die Bybelse verwysings, die verse te onthou, sodat jy nie elke keer vir Kurt Jordaan die Walking Bible hoef te vra nie. Dis dan 'n goeie fondasie waarop ek besig is om my bediening te bou. Om in ander woorde dit makliker te stel, waarop ek my war room bou. Ek moes op 'n punt in my lewe kom waar ek die Here gevra het vir Psalm 139 vers 23 en 24, Search me, O Lord, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there's any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. En ja, hy het waarlik my gebed beantwoord, en my na staan op vir Jesus toe gestuur, sodat hy self my kon lei in the way everlasting. Net soos Paulus moes ek ook leer, to be content in every circumstance he places me in, Filippense 4 vers 11, sodat die volle krag van Jesus Christus op my kan rus, want sy genade is vir my genoeg, volgens 2 Korintiërs 12 vers 9. Satan het 'n antwoord vir baie dinge, maar vir die genade van God te geen antwoord nie. Mag die Here se naam aan alles verheerlik word, deur hierdie getuienis, en al die lof en eer kom hom alleen toe. Baie dankie vir die geleentheid. Vrede vir julle almal.